Dit is somer in die woud. Die klein eentjies is al amper so groot soos hulle ouers. Die blomme wat die koms van die lente in die land aangekondig het, het intussen verwelk. En nou is die struike langs die paadjies oortrek met frambose en brame. Vir die eekhorinkies is dit een groot feesmaal. Ek kan dit nie vang nie. Hou op, pak ek nog. Sedert Pokkel sy groot vyand Felix van die kwaai skilpad gered het, het die tweeetjies goeie vriende geword. Nou baljaar hulle van die oggend tot die aand saam in die woud. Kom ons rus eers 'n bietjie. Nou goed. Jy het so waar gewen, Pokkel. Watter speletjie kan ons nou speel? Ek weet nie, miskien kan ons 'n bietjie gaan boks. Boks sê jy, maar dan sal jy my nog eers moet vang. Vang my nou, vang my nou. Wag, ek sal jou nou vang, jong. Kom maar daar. Ai, dis maar waardig, jong. Ja, wat gaan met jou aan? Ek het jou al twee keer gevang. Ja, maar jy kan my tog nie weer vang nie. Hoekom maak julle so gerasie buite? Maak dat julle hier wegkom. Ek het die hele nag nie 'n oog toegemaak nie en ek wil slaap. Maar jy maak baie meer geraas as ons. Hou jou mond daar, strande kerel. As julle so aanhou raas, sal iemand nog dood neerslaan aan 'n hartaanval. Ek wil julle nooit weer hier sien nie. Julle sal nog julle Moses teekom. Hoekom staar julle my nog so aan? Wil julle met my snavel te doen kry? En ek sê vir ou Grysbaard sê hy moet julle onder hande neem. Het julle gehoor? Hoekom is Kappie Houtkapper altyd so kwaad? Maar sy is reg. Die tweeetjies maak daarom 'n verskriklike geraas. Die belangrikste is dat hulle nou groot maatjies is. Wat 'n gemors. Ek wens ek kon met hulle speel. Niemand kyk nie. Ek kan maklik wegglip. Hey, wag, waarheen dink jy gaan jy? Jy wou weer skelmpies weggeglip het, né? Kan ek asseblief maar met die ander gaan speel nie? Ek het jou dit uitdruklik verbied en dit gaan nie verander nie. En kort voor lank is jy net so 'n leeg leer soos daai rondloper. Jy bly net hier by my, het jy gehoor, hè? Nou toe, in die huis in. Asseblief, Tante Leni, jy moet dit tog nie doen nie. Ons hou almal van Pokkel vandat hy Felix se lewe gered het. Maar vir my het dit niks verander nie. Ek voel net jammer vir Rakker. Ek weet hoe graag hy met Pokkel wil speel. Moenie dink jy kan vir my sê wat om te doen nie, soentjie. Ons weet in elk geval nie hoekom tante altyd so koppig moet wees nie. Miskien nie, maar julle kinders weet absoluut niks van al die probleme en gevare van die lewe nie. Ek sal nooit toelaat dat Rakker met hom speel nie. Verstaan jy? En kan ek nou asseblief verbykom? Tog. Ja, ek weet, Tante Leni kan my nie verdra nie en ek het niks aan haar gedoen nie. Sy was nog altyd so. Ek weet nie wat ons kan doen om dit te verander nie. Weet jy wat gaan ek doen? Nee, vertel my asseblief. Ek gaan na Tante Leni toe om met haar te praat. Wat gaan jy vir haar sê? Ek gaan vir haar sê sy moenie meer vir my kwaad wees. Jy gaan niks daarmee bereik nie, Pokkel. Ek glo dit nie. Ek het selfs met hom oë vriende gemaak. Tata! Hy wag! Hy is dan baie snaaks. Lekker. Jy kan maar net soveel eet as wat jy wil. Hier's genoeg vir ons tweeetjies en selfs 'n middagete. O, daar's bokkel. Goeiedag, Tante Leni. Wat kom maak jy nou alweer hier? Wat wil jy van my hê? Ek het gekom om vir tante hierdie blom te gee. Dink jy jy kan my met 'n simpel blom wat jy ergens gepluk het kom omkoop? Ek het gehoop dat ons miskien vriende sal kan word. Wie sê ek wil met jou vriende wees? Wel, hoekom nie? Want tante is eintlik 'n mooi vrou. Wat het jy nou gesê? Dink jy regtig ek is mooi? Tante is soos die koningin van die woud. Niemand het dit nog ooit vir my gesê nie. Luister, Pokkel, jy moenie dink jy kan my vir die gek hou nie. Jy sal baie meer uitgeslape moet wees as jy my om die bos wil lei. Verpeel jou, 'n eekorinkie wat by mense groot geword het. Jy ruik dan glad na mens. As ek my sonde nie ontsien nie, dan gee ek jou 'n deeglike loesing. Ek kan nie verstaan hoe enige iemand so koppig soos Leni kan wees nie. Maar ek kry Rakker die jammerste. En daar is dan geen manier hoe ons haar kan oortuig nie. Al die ander is nou vriendelik met hom. Dis nie moeilik nie. So, en hoe het jy gedink om dit te doen? Ons kan vir haar sê dat sy 'n pak slaag gaan kry as sy nie vir Pokkel wil aanvaar nie. So jy wil haar slaan? Ja, natuurlik, hoekom nie? Ek sê wie nie wil hoor nie, moet voel. Ek is heeltemal daarteen. Twee eekorings kan nie deur geweld vriende word nie. Goed dan, het jy miskien 'n beter plan om haar reg te kry? Nou ja. Luister, ek dink ek het 'n goeie plan. 'n Eekorinkie moet altyd sorg dat sy stert mooi skoon is. Hallo Tante Leni. Hoe gaan dit? As jy oor Pokkel gekom het, het jy verniet gekom. Ek sal Rakker beslis nooit toelaat om met hom te speel nie. Nee, dit het niks met hom te doen nie. Hou jy my nou ook vir die gek, Ek het hè? net gekom om te sê ek het 'n heerlike klomp sampioene ontdek. Waar, Felix? Dis hier naby, net agter die weiveld met die klokblomme. Dis wonderlik. Dan kan ons sommer 'n paar vir die winter droog. Dis 'n goeie idee, daar's hoor genoeg. Kom ons tweeetjies gaan onmiddellik soontoe. Ek kom saam. Dis buite die kwessie. Maar hoekom dan? Omdat dit baie gevaarlik kan wees. Daar kan dalk mense wees waar ons die sampioene gaan pluk, verstaan jy? Jy gaan soet hier bly en wag tot ek terugkom. Ek sal 'n paar vir jou saambring. Kom, Felix. Ja, kom ons gaan, tante. Ek wens my ma kom nooit terug nie. Ek dink dit was hier gewees, tante. Oh, ek sien net klippe en rotse en nie een sampioen. Ja, is reg, die sampioene is agter die rots. O, ek sien. Kom ons gaan kyk. Eintlik het ek al genoeg geëet en ek wil nie pluk vir die winter nie. Gaan tante maar alleen. Nou goed dan. Dis regtig 'n bietjie grillerig. Wat sal gebeur as daar 'n spook agter die rotse skuil? Wie was dit? Wie het my nou net geroep? Felix, 'n spook. Ek het dit verwag. Ek het dit verwag. Oh. Felix, Felix, kom nee. Ja, jy kan jou Felix maar roep, maar jy weet mos nie dat ek hom so vas geëet het nie. O, dit was 'n heerlike happie. Ek sien jy's ook lekker vet en rond. Ja, jy lyk ook na 'n baie lekker happie. Jy kan maar kerm. Ek kom Pokkel, jou slegte spook, moenie ek tree nader kom nie. Pokkel. Moenie bekommerd wees nie, Tante Leni, ek sal met die spook afreken. Wat bedoel jy? Het jy regtig gekom om my te red, Pokkel? Dis reg, ek veg teen die sterkes en ek beskerm die swakkes. O, regtig, is wonderlik. Jy gaan tante my nou uiteindelik aanvaar. Ja, natuurlik. Ek sal vir jou 'n groot sak vol neute gee vir die winter en jy mag ook met Rakker speel soveel as wat jy wil. Maar help my net teen die spook. Goed, ek beloof, tante. Dit gaan beter as wat ek gedink. Ek hoop tog alles loop goed af en dat sy nie iets agterkom nie. Nou, wat is dit dat jy jou tong verloor, groot bek? Kom hier, as jy enige moed het. Hy's regtig om verskof, né? Kom, ou kereltjie, kom, jy gaan tussen my tande Dis beland. wat jy dink. Jy gaan 'n verrassing kry. Wys jou Pokkel, wys hom. Eina, wat dink jy doen jy? Toe, waar wag jy? Speel speel net toneel, maar jy slaan my regtig, is baie seer. So, nou gaan ek jou vermors. As jy veel wys jou. Ek dink hy oordryf 'n bietjie. Ek dink hy het vergeet dat die hele ding net 'n speletjie is. Hy het die belangrikste ding vergeet, dat Tante Leni niks mag agterkom nie. Ek het gewen, ek het gewen, ek het gewen. Jy's 'n ware held. Ja, ek dink ook so, tante. So ja, ek het nou genoeg gehad. Ek speel nie meer saam. Ons pompel en pers. Wat gaan nou aan? Hi Felix, jy kan nie ons hele planne in die wiele ry nie. Ek het nou genoeg gehad. Wat op aarde is hier aan die gang? Niks nie, is net 'n speletjie. 'n Speletjie. Ha, ek dink ek verstaan. Alweer 'n geknoeiery. Dis nou baie mooi van julle. Julle wou ou tante Leni alweer vir die gek hou, né? Nee, dit was net omdat... Ek wil geen woord verder hoor nie, sulke astrafheid. Ek dink ek gaan wegloop. Waarheen gaan jy? Ek het mos gesê jy moet by die huis bly. Waarheen wou jy gegaan het? Ek wou net gaan speel het met my maat. Oh, ek sien. Hoe dikwels het ek al vir jou gesê jy moet binne bly as ek nie by die huis is nie. En buitendien het die ander my vir die gek gehou. Kom binne, en maak gou. Ek gaan nie. Wat het jy gesê? Ek het gesê ek gaan nie in die huis in nie. Ek kan my ore nie glo nie. Weier jy om te luister na wat ek sê, Rakker? Ja, omdat ek nooit met die ander mag speel nie. Sal jy nou stil bly? Kom ons vergeet daarvan. Jy gaan weer my gehoorsame ou seentjie wees en in die huis omkom nie, Rakker. Nee, ek gaan nie. Ek gaan nie. Maar Raas altyd met my en ek het genoeg daarvan gehad, hoor maar. Ek gaan nou net maak wat ek wil. En ek wil nou na die ander toe gaan. Oh, nee, Rakker, kom terug. Hy loop weg en los sy ma net so. Ek het nog nooit van so iets gehoor nie. Ek wil mos ook met my maat speel. Wat 'n wonderlike dag. Rakker, hi Rakker, waarheen gaan jy? O, hallo, ek het na jou gesoek. O ja, en hoekom? Omdat ek met jou wil speel. Regtig, ek is baie bly. Ek het al gedink jy hou nie meer van my nie. O nee, ek hou van jou. Sien my, weet jou mammie dat jy met my kon speel het? Nee, ek het van die huis af weggeloop. Oh, regtig? Ek is nou siek en sat daarvan dat my ma altyd met my raas en toe besluit ek om weg te loop. Wel, ek dink nie dis reg nie. Jy moet weet jou ma gaan baie bekommerd oor jou wees, Rakker, sy gaan jou soek. Daarvan. Sy kan maar bekommerd wees, ek gee nie om nie, ek bly net hier by jou. Is jy dan so kwaad vir haar? Ek is natuurlik bly dat jy gekom het, maar ek dink dit is tog beter dat jy huis toe gaan. Nee, jy kan dit maar vergeet, ek gaan nooit vir huis toe nie. Oh. Rakker! Rakker! Rakkertjie! Waar is jy, kind? Maar hoe kon hy oor die water gekom het? Rakker! Rakker! Wat sê jy? Hoe kon hy so iets gedoen het? Ek het 'n bietjie met hom geraas en toe loop hy sommer van die huis af weg. Het een van julle hom nie gesien nie? Ek kan jou ongelukkig nie help nie. Ja, jy hom miskien gesien, Soetjie? Ek het hom 2 dae laas gesien. Ek het hom ook nie gesien nie. Ai, toggie. Waar kan die kind tog wees? Nou ja, miskien... Miskien wat? Ek wil nou nie snaaks wees nie. Maar miskien, net miskien kom hy nooit weer terug nie. Jy bedoel? Maar as julle wil weet hoe ek daaroor voel, ek is daarteen. Maar natuurlik is jy hom altyd ingerokke. Dink jy dis 'n rede om van die huis af weg te loop en jou ma in die steek te laat? Ons moenie dadelik aan die ergste dink nie. Maar dit gebeur soms dat kinders van die huis af wegloop omdat hulle ma's te streng is. Ek stem saam. En tante Leni is 'n ma wat altyd raas. Dit verbaas my glad nie dat hy weggeloop het nie. Jy's miskien reg, maar ek het dit nie so bedoel nie. Ek wens net hy's weer terug hier by my. Wag vir my. Wag. Nee, Pokkel, ek wil nooit weer huis toe gaan nie. En waarheen wil jy nou eintlik gaan? Ek gaan baie ver weg. Kom ons speel eers 'n bietjie voordat jy so ver weg gaan. Dit is 'n baie goeie plan. Ek hardloop weg en jy vang my. Hier is ek. Nou gaan ek jou vang. Dis wat jy. En nou? Sien. Toe weg is jy. Ah. Stadig, baie stadig. Ek het jou. Dis die naaldekoker se skuld. Maar ek het gewen, né, Pokke? En nou gaan jy weer reguit huis toe. Nee. Jy mag nie 'n tree verder gaan nie, Rakker. Nou, hoekom nie? Dis al die eerste huis van die dorp. Regtig? Is dit die dorp daar agter die mielieland? Ja, dis nou waar ek eers gebly het. O, ek dink ek sal ook daarvan hou om daar te bly. Nou wat laat jou so dink? Ek dink sowieso. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit daar in die Ek wil nie dorp. dorp toe gaan nie. Ek hou nou baie meer van die woud. Maar ek wil so graag 'n bietjie gaan kyk. Ag, kom saam, Pokkel. Nee, ek gaan nie weer soontoe nie. Dis heeltemal te gevaarlik. Daar bly mense en hulle sal vir jou vang en in 'n hokkie sit vir altyd. Ag, ek weet jy sê dit maar net om my bang te maak. Nee, wag, Rakker. Dis regtig gevaarlik. Luister almal, luister na my. Iets verskrikliks het gebeur. Iets verskrikliks het gebeur. Wat so verskriklike iets het gebeur? Ag, dis so verskriklik. Ek het my byna doodgeskrik. Stadiger, ons kan nie verstaan wat jy sê nie. O, maar is regtig te verskriklik, te verskriklik. Julle weet dat ek nie iemand is wat my maklik ontstel nie, maar Rakker is dorp toe. In daardie rigting het die twee gegaan. Ek het met my eie oë gesien. Wat, my Rakker? Het hy dorp toe gegaan? Ja. Jy het gesê hulle was twee. Het jy gesien wie was by hom? Wie dink jy? Pokkel. Alweer daardie tegniek. Ja, Rakker wou glad nie gegaan het nie, maar Pokkel het hom gedwing om saam met hom te gaan. O, daardie akelige Pokkel. Ek het geweet van die begin af dat hy ons in die moeilikheid gaan laat beland. Oh. Lekker. Dis heerlik soet. As jy genoeg mielies geëet het, kan ons dan huis toe gaan, Rakker. Nee, nog nooit nie. Ek is seker is nog baie ander lekker dinge om te eet. Nee, kom hier, Rakker, moenie verder gaan nie. Rakker. Rakker, luister na my. Rakker, kom hier. Rakker, asseblief. Rakker. Waar is hy nou? Rakker. Rakker, waar is jy? Ag, antwoord my asseblief. Oeh, wat sou dit wees? Kom ek gaan kyk. Ek het nog nooit so iets gesien nie. Wat daar binne? Ek moet sê, dit ruik baie lekker. Dit ruik heerlik. Ah. Oeh, en daar is maar twee stukkies. Nou wat die een sal ek eers eet. Oh. Maar wat nou? Maar nou kan ek nêrens uitkom nie. Is hy hier, Rakker? Ek wonder waarheen het hy gegaan. Help, Pokkel, help my. Rakker! Rakker! Help my asseblief om my uit te kom. O, jy het in 'n valstrik beland. Jy gaan my hier uitkry, né, Pokkel? Ek wens ek het geweet om dit oop te maak. Ek kan dit nie deurbyt nie. Nou, Pokkel, maak oop, help my net hier uit. Jy moet baie stil bly, hier kom 'n mens. Hier kom 'n mens. Aha, eekhoorntjie, mooi skoon. Pokkel, Pokkel, help my asseblief. Hy vat my saam, help my hieruit, maak gou. Kom nou, ou diertjie, bedaar net. Pokkel, help, help my. Ons weet alles. Jy het hom gedwing, Kappie Houtkapper het ons vertel. Dis nie waar nie, hy is die een wat wou gaan. Ek wou hom keer. Ek glo nie 'n woord van wat jy sê nie. Dit is jou skuld dat hy nooit weer sal terugkom nie, o my arme kind. Oh, wat het ek gedoen om dit alles te verdien? Ek vra julle wat. Hi Pokkel, waar gaan jy nou? Dorp toe. Miskien kan ek hom tog nog help. Hulle sal jou ook vang, Pokkel. Soetjie is reg, jy moet liewer hier bly, seun. Pokkel weet hoe gevaarlik dit is, maar hy besluit nogtans om te probeer om Rakker uit die valstrik te bevry, as dit nie alreeds te laat is nie. En buitendien is daar baie huise in die dorp. Waar moet hy Rakker soek? En as hy hom kry, sal hy hom dan kan help? Ons sal so ietsie verklap van wat volgende keer gebeur. Pokkel gaan terug dorp toe. En daar kry hy niemand anders nie as sy vriendjie Rakker. Maar dan sien hy skielik ook nog ander ou bekendes, soos die kwaai waghond. Maar Pokkel is te slim vir hom. Of hy werklik daarin sal slaag om sy vriendjie Rakker te bevry, dit sal julle eers volgende keer uitvind.